So, ons was onder 'n vloek wat die wet is, né? En Jesus het gekom en hy het vir ons 'n vloek geword, sodat ons nie meer onder die vloek hoef te wees nie. Verstaan julle nou hoe dit lyk? Jesus ly sodat ons nie meer onder die wet hoef te wees nie, maar mense soek die wet terug. So, dit is nie eintlik, dis eintlik baie hartseer wat eintlik gebeur. Ek en jy sê, ag, moet nie worry nie, die ou dien die Here. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus is die enigste weg na die Vader toe. So daar gaan mense voor die Here staan en sê, Here, ek het hierdie en hierdie gedoen, en die Here sê, maar gaan weg, ek ken jou nie. Want jy kan nie Jesus se kruisiging kant toe skuif vir die wet en vir die, want dis, as ek hierdie gedeelte reg lees, dis wat hier gebeur. Jy skuif die kruisiging kant toe. So daai ou wat jy dink is so nice, wat hierdie goed vir jou kom leer, jy gaan bitter vinnig vir daai ou moet sê, hoor jy is op die verkeerde pad. You on the wrong path. Jy is op die verkeerde pad, my vriend. Dit lyk alles looskleurig en jy